Goeiemôre, gedagte 28 vandag. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie na my toe trek nie. Hoe werk dit? Het ek Jesus aangeneem of het Jesus my aangeneem? Wat van jou? Het jy Jesus aangeneem of het Jesus jou alreeds aangeneem? Of anders gestel, en daar is 'n groot verskil. As God onse Vader jou nie na Jesus toe trek nie, kan jy Jesus nie as jou verlosser aanneem nie. Dit is onmoontlik. Almal wat Jesus aangeneem het en glo dat God hom uit die dood opgewek het, is gered, ja. Maar voor ek en jy Jesus kan aanneem, moet God my en vir jou na Jesus toe aantrek. Dit doen hy deur sy Gees. En dis hoekom ek en jy geen rede het om onsself op die skouer te klop nie, maar om diep dankbaar Vader te bedank en vir Jesus vir wat hy, Jesus, namens ons en in ons plek aan die kruis gedoen het. Die woord leer ons. En luister nou mooi wat ek sê. En laat dit insink en dan sal jy verstaan wat ek sê as ek vra, het jy Jesus aangeneem of het Jesus jou aangeneem? Die enigste weg na God in wedergeboorte is dat God jou na Jesus toe trek op die een of ander manier. Ons hoor baie duidelik in Johannes 6 vers 44. As die Here Jesus homself dit verklaar wat hy sê. Hy sê, niemand kan na my toe kom. Hoor jy? Niemand kan na my, Jesus, toe kom as die Vader wat my, Jesus, gestuur het, hom nie na my toe trek nie. Dit beteken, as Vader jou dan na Jesus toe aangetrek het, is dit al voor die grondlegging van die aarde so beslis. Nog lang voordat jy gebore was, is dit beslis. Voordat jy Jesus geken het, het God al besluit en het hy geweet wie sy kinders is. Ja, God het geweet jy gaan Jesus Christus aanneem en daarom het hy wedergeboorte aan jou geskenk. En dis eers hier, nadat God jou na Jesus toe getrek het, wat jy in geloof Jesus aangeneem het en glo dat God hom uit die dood opgewek het en toe 'n tweede, 'n geestelike, uit God geboorte ontvang het. Hoor jy dit? Dis eers hierna wat jy 'n geestelike, uit God gebore geboorte ontvang het. Dis alles God se werk. Jy en ek het met hierdie aksie van God niks te doen nie. Here, ons kom om U te loof en te prys, omdat dit wat U al voor ons geboorte besluit het, in ons lewens te laat realiseer. Dankie dat ek nou in vrede kan sê, ek is 'n kind van God. Here, ek is U kind, o Vader van genade. Ek is klaar gebad, ek is skoon gewas deur die bloed van Jesus, maar ek moet ook weet, Here, wat U vir ons sê daar in Johannes 13 vers 10. Hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. En julle is nou almal skoon, maar nie almal nie, sê Jesus. En hier bedoel Jesus Judas wat hom verraai het. Nee. En ook al die mense wat weier om hom aan te neem, wat weier om te glo dat God hom uit die dood opgewek het, wat weier om Jesus aan te neem as God ons na Jesus toe trek. Ja, ons loof U, Here. Ons prys U en ons gee aan U, o God onse Vader, die driemaal heilige God, al die eer en die lof wat ons kan gee. Amen.